As mens nou Kleurrijk. dink aan die feesterrein, dit is altyd so gesellig en rustig en ontspanne daar. Ja. Charlene, wat dink jy doen julle om by te dra tot daai gevoel van ontspanning? Ek voel ons probeer altyd die ekstra myl stap, maar om feesgangers gemaklik te maak dat hulle kan ontspan en lekker kuier. Ons probeer regtig sigbaar wees dat mense kan sien ons is daar as jy ons nodig het. Kan hulle ons vra. Mense het al met baie versoeke na ons toe gekom en ons probeer altyd help waar ons kan. Dit is van 'n ou oom wat wil hê ons moet hom asseblief net help om 'n sitplekkie te kry of gou-gou in 'n ry te staan en vir hom 'n worsbroodjie te koop of so iets. Ons doen daai ekstra goedjies vir hulle. So dit voel vir my ons ja, en ons probeer baie mense buite die area sit waar jy jou kar parkeer. So ons probeer mense daar sit dat hulle kan sien daar is ouens sigbaar wat na die karre kyk. Ons stap baie keer self sommer so deur die karre om te kyk of mense se ligte dalk aangelos is, of 'n venster oop is en dan probeer ons dit aanmeld dat hulle oor die radio baie keer roep oor die, wat noem mense die Ja, die die afkondiging, intercom, om te sê hierdie persoon met hierdie nommerplaat se ligte is aan as hulle, ja, so dit voel vir my ons probeer die kleiner goedjies ook dophou. Ja. Dis wonderlik. So Momentum Aardklop dink nie net aan watter teaterstuk jy moet kyk en wat se lekker kos jy moet eet nie. Ons dink ook aan hoe veilig en hoe lekker jy kan fees hou. En dankie Mooirivier Beskerming dat julle dan nou die rol daar vertolk. Plesier.